Goedemorgen. Het is Valentijnsdag, 14 februari. Hierdie jaar is het ons voorrecht dat het sommer op een zondag ook val. So ek wil begin deur te sê, geniet die gave van die liefde vandag, wat God vir my en jou gegee het. Aan die een kant die vermoë om liefde te kan ontvang, en aan die ander kant die vermoë om liefde te kan gee. Koester vandag die geliefdes in jou leven. As hulle nabij is, vier het saam. As hulle ver is, maak doelbewuste contact om vandag vir mekaar te sê, ek waardeer jou en in my lewe is jy een stukkie van die liefde waar sonder ek nie kan leef nie. Vandag is ook week 5 van ons reeks Navigeer een pandemie, op reis in deur en na pandemie. En vandag gaan ons stilstaan dan by na die pandemie. Hoe leef ek en jy na die pandemie? Ons thema vanochtend is, ken die fijn aanvoeling van die liefde, een beter manier van leef. Daar word so baie gesels oor die nieuwe normaal. Maar wat beteken een nieuwe normaal? Dit beteken, daar is een dag en datum wat hierdie nieuwe normaal begin, en dit beteken verder, dit wat aanleiding gegee tot die nieuwe normaal, dit is nou voorbij, dit is in die verlede. Maar kom ons wees eerlijk met mekaar. As daar een ding is wat die COVID-reis ons geleer het, is ons weet nie wanneer dit voorbij is nie. Ons het geen idee wat voorlê nie. So my eie lewe het ek weggedoen met die term nieuwe normaal. Ek het vir myself gesê, ek moet een nieuwe manier vind van leef uit die lesse wat ek op hierdie stadium reeds geleer het. En in daai context wil ek vandag bietjie gesels, as ek dan gesels oor die fyn aanvoeling van die liefde, dat ek wil sê, dis vir ons deel van 'n nuwe manier van lewe, wat noodsaaklik geword het, juist as gevolg van ons reis in deur, en nou deel is van 'n reis na die pandemie. Deel het vanoggend met my. Maar voor ons dit doen, kom ons vra dat die Here vandag met my en jou sal wees. Here, ons sal vanochtend kom dankie sê. Dankie dat U ons eerste lief gehad het. Here, dankie dat U deur U seun vir ons die volmaakte liefde kom leef het. En dankie Here dat ons elkeen van ons die gawe van die liefde in ons dra. 'N stukkie van U Here is deel van ons elkeen. En dankie dat ons dit vir mekaar kan gee en dit kan ontvang. Here, wees dan ook vanoggend met elkeen van ons deur die Gees, as ons dit wat Paulus vir ons wil deel oor die liefde, dat ons dit ons eie sal maak. En dit deel kan word, Here, van 'n nuwe manier van leef. Wees nou met ons deur die Gees. Vernuwe ons, Here, na binne, sodat dit na buite 'n realiteit kan word in ons handel en wandel. Amen. Ek het in my hand 'n ou ring. Nou ons weet dat 'n ou ring net 'n paar sente kos. Maar as hy nie reg werk nie, is daar die potensiaal dat daar groot skade berokken word. Want waar 'n ou ring nie meer reg funksioneer nie, daar lek iets deur, wat dit ook al mag wees. Nou dis die hartseer verhaal ook van die Space Shuttle, die Challenger, wat in 1986 ontplof het, 73 sekondes nadat dit gelanseer is. Nou navorsing het gewys dat die oorsaak van daardie ontploffing 'n ou ring was. Biljoene rande is in daardie proses verlore. En dis veroorsaak deur iets wat regtig waar in rand en sent waarde feitelik weglaatbaar was. Wat het gebeur? Die ou ring moes ontwerp word sodat dit hoë hitte kan weerstaan. Want ons weet, as daar vuurpyl gelanseer is, is daar 'n enorme klomp brandstof wat ontbrand het. En hoë hitte is so gegenereer. En hierdie ou ring wat hulle gebruik het, was ontwerp om daardie hitte te kon weerstaan. Wat hy wel nie kon weerstaan nie, is intense koue. En daardie oggend toe die
Challenger gelanceer is, was dit ver beneden een vriespunt. En wat het gebeur, die ou ring het verbrokkel. Kon nie daar die koue weersomstandighede hanteer nie. Toe daar die vuurpyl gelanceer is, het van hierdie gasse en brandstof deurgelek en dit het ontbrand en gelei tot 'n groot ontploffing. En ons weet, al 7 daardie lede van die bemanning is oorlede. Die hartseer agter die verhaal, en dit is so gedokumenteer en ja, kom ons deel dit so met mekaar. Daar was persone wat vermoed het dit gaan gebeur. En daardie bekommernis is gekommunikeer weer aan die persone wat die besluitnemende bevoegdheid gehad het om te sê, hierdie lansering stop ons of ons stop dit nie. En op die dag is die besluit dan geneem. Ons gaan nie die omstandighede rondom die vuurpyl in ag neem, die koue weersomstandighede nie. Ons gaan voort met die lansering en ons aanvaar dat hierdie ou ring vandag geen probleme gaan veroorsaak nie. Die geskiedenis het anders bewys. En dis waar ons vandag 'n bietjie verder met mekaar gaan gesels. Want omstandighede verander my en jou lewe. En as die omstandighede verander, is daar seker van ons, kom ons sê, menswees dele wat se ontwerp nie noodwendig geskik is vir hierdie omstandighede waarin ek my nou bevind nie. En anders as die ouens wat die mag gehad het om besluite te neem by die Challenger, het ek en jy die mag om besluite in ons eie lewe te neem, om te sê ek gaan die omstandighede in ag neem en ek gaan my besluite aanpas as ek moet, sodat ek die nuwe omstandighede kan akkommodeer. In die lig van hierdie gesprek vanoggend wil ek graag begin en ek wil 'n gedeelte lees wat Paulus vir ons nagelaat het. Ook bid ek dat julle liefde al hoe meer sal toeneem in begrip en fyn aanvoeling. Nou Paulus sê die liefde wat daar is, is goed. Maar die omstandighede het sodanig geword dat die liefde gewoon net nie meer genoeg is nie. En nou sê hy, my behoefte is, my gebed, my smeking by die Here is dat julle liefde sal toeneem in begrip en in fyn aanvoeling. Want ja, wanneer daar begrip ontwikkel word vir iemand in 'n bepaalde situasie, gaan die gedrag verander. Daar gaan 'n fyn aanvoeling kom. Vers 10, sodat julle die dinge sal kan onderskei waarop dit werklik aankom. Die boodskap sê vir ons so mooi, dan sal julle altyd die beste keuses kan maak. Met ander woorde, ek leef vanuit die beginsel van ek het alle mense lief, my naaste meer as myself. Maar ek begin om 'n begrip vir 'n ander in hulle omstandighede te ontwikkel. En dan volg 'n fyn aanvoeling. En dan verander my optrede. Dan begin ek op 'n nuwe manier leef. Dan sal ek weet wat die beste keuse is om te maak in 'n bepaalde situasie. En die laaste gedeelte van hierdie vers, dan sal julle op die dag wanneer Christus kom onberispelik en sonder blaam wees. Die boodskap sê, in alles wat julle doen, sal mense kan sien dat julle verhouding met God reg is. En dis waaroor dit gaan, wat ek ook al doen in my lewe, doen ek vir die Here en nie vir mense nie. Paulus sê vir ons, dit gaan oor die liefde en dan hoe daai liefde prakties voete vind in die wêreld. En kom ons wees eerlik, ek en jy is gemaak om verhoudings te leef. Ons is verhoudingswesens. Van kleins af, van elke ouderdomsfase van die lewe, is dit wonderlik om te sien hoe daardie mensie sy menswees uitleef in verhoudings. Ek wil ons moet vinnig kyk na 5 soorte verhoudings, groeperinge. Eerste is die kleuters, dan die tieners, dan die jongvolwassenes, die middeljare en die bejaardes. Hoekom kyk ons hierna? Want gegeewe nou die voorbeeld wat ons gesien het van die ou ring wat in veranderende omstandighede en totaal anders opgetree het, sê ek en jy vir mekaar, wat het gebeur in hierdie jaar wat verby is? Ons het gesien dat elkeen van ons, in watter ouderdomsfase ons ook al tans is,
dat ons omstandighede het verander. En dit het die verhoudings waarin ons staan, hier het beïnvloed. En dit het gelei tot verliezen. Als ek en jy praktisch wil raak en sê, maar Here, wat moet ek nou doen? Hoe gaan ek van my kant of van iemand anders se lewe een verskil maak? Dan denk ik die vertrekpunt moet wees, Here, gee my die geest, die wysheid en die insig om te sien, wat er verliese het een ander gelei op die verhoudingsvlak. Want Paulus sê vir ons, dit gaan oor die liefde en verhoudings. En die liefde het een besonderse karakter. Dit het die liefde wat begrip het, met ander woorde, wat verstaan omstandighede het verander, wat sien wat het aan jou doen, wat kan ervaar wat er verlies jy het. En dan die fijn aanvoeling sê, nou begin ek vir myself sê, hoe kan ek jou verlies? Hoe kan ek het aanspreek? En dan sê, kom die onderscheidingsvermoe, en ek begin om die rechte dinge te doen op die rechte oomblik hier. Kom ons denk net aan ons kleuters. Ek kan my nie indink hoe dit moet wees vir 'n klein ding om te leef in 'n wêreld waar allemaal maskers dra nie. Wat er verliese moet daar nie wees nie. In die rente wantrouwe dalk, want as ek iemand met 'n masker sien, nou nog, ek weet is tweede natuur en dit moet so wees, maar ja, hou het onmiddellik hierdie, as ek jou maar net kon sien, as ek net jou gezicht kon sien, as ek die stem saam met die oë kon beleef. En dit is vir baie van ons kleinkinderkies nou enigste indrukke wat hulle het. En daai verlies, ek en jy as volwassene moet dit begin aanspreek, om vir hulle te wys, hoe leef 'n mens 'n lewe sonder 'n masker. As ons dink aan die tieners, ons tieners het per definisie 'n moeilike tydvak in hulle lewe. Dis die tyd waar hormone drasties verander, dis die tyd waar baie dinge gevestig word. So dit per se is moeilik om inherent net te hanteer en te akkommodeer. Maar ons tieners is ook in daardie ouderdomsfase wat groepsdruk baie belangrik is, wat behoort baie belangrik is, wat die funksionering in hierdie groepe regtig waar vir hulle onontbeerlik is, waar hulle self kan begin plaas. En nou hierdie plaasgedeeltes is nou van hulle weggeneem, want ek kan nie nou meer koor beoefen nie, ek kan nie nou meer op die sportveld wees nie, ek kan nie nou meer rugby speel nie, ek kan nie nou meer uitblink en deel wees van 'n redenaarspan en. So, ons as volwassenes wat dit sien gebeur, dis nou die tyd om te sê, Here, lei my deur die gees, dat ek die verliese wat my kind beleef, dat ek daai veranderende omstandighede wat daardie verliese teweeggebring het, nie net 'n begrip daarvoor ontwikkel nie, maar 'n fyn aanvoeling oor hoe kan ek met die regte gedrag begin inspreek in hulle lewe en dit vir hulle makliker maak. As ons dink aan ons jong volwassenes, 'n jong volwassene het 'n wonderlike seisoen in die lewe. Dis die seisoen van finale identiteitvorming, 'n seisoen van finale kom ons noem dit funksionaliteit vorm en intimiteit vorm. Intimiteit, ek het iemand gevind met wie ek die liefde wat ek in my het kan deel en wat die behoefte aan die liefde wat ek het vir my gaan vervul. Identiteit, ek het my plek gevind in die wêreld, in die werk, in die mark, in die vriendekring. Ek is wie ek is en ek kan my uitleef. Funksionaliteit, ek kan agterkom, ek is hier en ek doen wat ek doen goed. En ek is op pad daarheen. Die wêreld ag my om kundig en vaardig te wees. Die afgelope jaar is hierdie van baie van ons jong werkendes weggeneem. Isolering. Daar waar ek geleenthede gehad het om iemand anders te ontmoet, is nou verskriklik min. Daar waar ons as portiergroep gesocialiseer het, miskien by 'n action cricket, maak die saak waar nie, miskien op 'n Vrydag aand, by 'n geleentheid waar ons sommer net saam lekker kon dans, dit mag nou nie. En ek en jy, as grys volwassenes, ons moet begin sien wat verliese hulle beleef het. Ja, hartseer is ek nou, want iemand wat ons ken, sy seun, in hierdie ouderdomsfase het sy lewe geneem. Ons sal nie weet hoekom nie. Maar ja,
veranderende omstandighede in hierdie ouderdomsfase het verrykende gevolge. En hy het waarschijnlijk ook massieve verliese hier volgens en as, daar, as gevolg daarvan beleef. Dinge kon dalk anders gewees het. As ons dalk nie tyd gehad het om in sy lewe te kon inspreek as volwassenes, om daar die verliese te akkommodeer. Middeljare. Ek en Marianne is nou in daai seisoen en kom ek sê vir jou, die laaste jaar was moeilik, want het is die jaar waarin het klomp goed gebeur, het is die jaar waarin ons kinders allemaal finaal uit die huis uit is. Die realiteit is daar, die leenes is hier. Het is een jaar waarin ons ontdek het. Ons ouders is nie net oud nie. Hulle het nou baie oud geword. En dis nie lekker vir hulle om te beleef nie. Dis een jaar waarin ons self besef het, ons tydgenootse omstandighede is nie dieselfde nie. Daar is van ons wat nou in een situasie is om te sê, maar weet jy wat, hierdie was vir my nie die finale story om te sê, ek kan nou aftree. En dan is, daar is ander van ons wat nou besef, sjoe, as gevolg van hierdie omstandighede, is my aftrede nou ver. Dis die tyd waarin ek as middeljarige moet besef, ek kan net die portiergroep wat ek het, nou nader om my trek. Want dis die ouens saam met wie ek die laaste seisoen van my lewe reis. En nou kan ons nie socialiseer nie. Waar ons hierdie noodsaaklike verhoudinge nie net moet koester en in stand hou nie, word het feitelik onmoontlik gemaak. En dan ons bejaardes. Traumatisch, hulle verliese is so groot. Die grootste verliese is aan nabyheid van ander, aan contact met ander, aan deelwees van ander se lewens. Hulle ervaar nie net eensaamheid nie. Hulle ervaar een stuk nutteloosheid. Vanoggend weer gesels met twee van ons seniors, wie se eggenote tans in die hospitaal is. Buiten die verlies van teenwoordigheid, is daai verlies van, ek word die geleentheid ontneem om te gee. Ek mag nie langs sy bed wees nie. Ek kan nie sy hand vasthou nie. Ons kan nie saam vir mekaar in die oog kyk en die realiteit van die situasie met mekaar deel nie. Ek kan nie eers op die oomblik telefonies met hom kontak maak nie. En ja, dit is vir elkeen van ons in alle verhoudings een tyd gewees van verliese. So dit bring my terug by die praktiese vraag, maar wat nou, as ons wil sê, ons gaan nie begin leef, anders begin leef, wat gaan ons doen? Hoe gaan ons dit hanteer? Ek dink ons kan gewoon begin om te doen wat Paulus vanoggend vir ons gesê het. Dat ek die liefde wat ek in my het, daai stukkie van God wat ek in my dra, sal begin weggee. En hoe gee ek het weg? Deur begrip. Deur enige een wat deel is van my lewe, wat my lewenspad kruis, dat ek moeite sal doen om daardie persoon se omstandighede te verstaan, begrip te hê vir hom of haar. En wat volg op daardie begrip? 'N fyn aanvoeling. Maar wat het ek nodig om 'n fyn aanvoeling te hê? Tyd. Ek moet begin om tyd te spandeer. Ek het hierdie week weer gehoor, 'n jongman wat vir my sê, ek het vir die eerste keer in my lewe, vandag, vir iemand gevra, wat het die laaste jaar in jou lewe gebeur? En ek was verstom, ek kon dit nie glo nie, ek het gedink, ek ken hom so goed. 'N fyn aanvoeling kan alleen kom as ek begrip het. En wat sê hy, wat volg dan? Na die begrip en die fyn aanvoeling, die onderskeidingsvermoë. Dis iets wat goddelik in ons gebeur. Dis die Heilige Gees wat in ons begin om ons onderskeiding te gee van wat moet en wat moenie. En wat is die resultaat daarvan? Paulus sê dit so mooi, dat ek en jy die regte ding doen, die regte ding sê,
op die rechte oomblik. Dat ons instinctief dan weet wat dit is om te sê of te doen. Hoe baie keer sê ons hier vir mekaar, weet jy wat, as ek maar net geweet het wat om te sê, of ek het iets gesê, maar dit was die verkeerde ding. Dit is gewoonlik die resultaat van my en jou besige, gejaagde levensbenadering. Want as ons nie die tyd het om die omstandighede te verreken, om die begrip te ontwikkel, dat die fyn aanvoeling volg en die onderskeidingsvermoë deur die werking van die Gees van God in ons kom nie, sal ek en jy nie die regte ding kan sê of kan doen nie. So ek wil afsluit om dit te sê. Ons staan aan die begin van leef 'n nuwe manier. Ons staan daar waar ons vir mekaar kan sê, ek gaan nie meer wag dat COVID verby gaan nie. Ek gaan nie meer wag dat die amptelike nuwe seisoen deur ons staatspresident aangekondig word en dan sal ons weet, nou begin ons met iets nuut nie. Nee. Ek het reeds begin met iets nuuts en ek gaan daarmee volhou. En ek gaan dit vol met die inhoud onder andere dan vandag wat Paulus vir ons gesê het. Waar begin ons? In ons eie huis. Hoekom? Ek en jy moet 'n plek vind waar ons kan begin eksperimenteer. Want om nie te leef en nie te doen, is nie net die klap van 'n vinger en daar doen ek dit nie. Ek moet dit inoefen. En ek ontwikkel daardie vrymoedigheid in my eie huis tussen my eie mense. So as ons peuters, kleuters, laerskoolkinders in ons huishoudings het, begin die eenvoudige dinge doen soos speel, stoei op die gras, skop die bal, hardloop saam. Stel hulle bekend aan speelietjies wat ek en jy as kind gespeel het wat hulle dalk nie eers ken nie. Mag hulle weer dan beleef dat daar plek en ruimte is vir kind wees en hardloop en speel waar het dalk nie nou moontlik is by die skool of voorskoolsentrum nie. As ons tieners in ons huishoudings het, ek dink ons moet begin om 'n wag voor ons mond te sit, om minder te kritiseer en minder fout te vind. Ons moet regtig waar probeer om hulle skoene aan te trek, om onsself in hulle situasie te sit, om te kan probeer verstaan. En dan, as ons verstaan, om te sê, maar wat kan ek doen? Kan ek vir jou 'n koppie koffie maak? Wat kan ek doen om op hierdie oomblik in jou lewe 'n glimlag te bring? As ons jong werkendes het, studente het, ons weet dat hulle die afgelope tyd groot verlies gehad het. En ek en jy, ons is dikwels net telefonies met hulle in kontak, want hulle woon nie meer by ons nie. En oor 'n telefoon kan my en jou hart dikwels verlore gaan. Daar waar nie 1-tot-1 kommunikasie is nie. So as ons met hulle gesels, moet ek en jy baie versigtig wees wat ons sê en hoe ons dit sê. Ons moet 'n telefoon gesprek beplan en ons moet vir mekaar sê, my uitkoms vir hierdie gesprek is om op te bou, om vreugde te bring, om nuwe moontlikhede in my stem te laat hoor. En ja, as ek en jy enigsins die vermoë het, ry 'n middag deur, vat 'n dag verlof, maar gaan spandeer 2-3 ure fisies saam met hulle, dat hulle kan sien, ek is belangrik genoeg, jy ag my, dat ek hulle in die oë kan kyk en sê, jy het die vermoë om lief te hê, jy is vir my 'n onontbeerlike skakel van liefde in my lewe, en jy het 'n jong man en 'n jong vrou geword op wie ek gewoon net trots is. As ons middeljarige self is, of ons ken middeljariges in ons familiekring, kom ons probeer verstaan dat daar baie oorgange plaasvind en dat verhoudings op hierdie ouderdomsfase geweldig belangrik is. En kom ons probeer om daai verhoudings te koester en te sê, kom ons kuier 'n uurtjie hier saam, kom ons gesels daar saam. So ook vir ons seniors wat in ons families is. Ons kan dikwels baie van hulle nou net telefonies kontak. Kom ons doen dit meer. En as ons wel 'n geleentheid het om hulle dan fisies te sien. Die interessante is, ek het gehoor nou in 'n
Zoom sessie wat ek bygewoon het, 10% woorde, die waarde wat dit inhou, word vervang 90% met een moment van fysische aanraking. Gee hulle drukkie, hou hulle vas, waar jy enigszins die moontlikheid het. Waar begin een nieuwe manier van leef? Waar begin een fijn aanvoeling? By die voete van die Here. So kom ons maak tyd vir die Here. Kom ons hoor sy stem op ons knieën en kom ons vra hom dat sy gees my en jou sal lei op een nieuwe weg van niet doen en niet leef met een fijn aanvoeling. Here, dankie dat ons ook saam met die slechte belevenis van COVID dat ons wonderlike lesse kon leer. En Here, dat nieuwe, beter lewenspatrone nou kan vestig. Ja, Here, dankie dat ons nie 'n uur langer hoef te wag om 'n nieuwe manier van leef deel van ons lewens te maak nie. Paulus se manier, Here, 'n fyn aanvoeling, 'n lewe met begrip, 'n lewe met onderskeidingsvermoë. Here, 'n lewe waar ons deur die Gees gelei word om die regte ding te sê en te doen op die regte tyd, U tyd. Dankie, Here, dat ons op U leiding deur U Gees kan staatmaak. Ons stel onsself nou beskikbaar as klei in U hande, die pottebakker. Vorm ons, Here. Amen. Baie dankie van my kant af dat jy vanoggend saam met my gekuier het. Geniet vandag Valentynsdag en hê 'n wonderlike week. Ek nooi jou uit om ook nou saam met my kollega Bram die aankondigings te hanteer. Totsiens. Hierdie week in die aankondigings. Ons is tans besig met 'n baie opwindende preekreeks met die naam van 'n begeerde pandemie. En ons vra die baie belangrike vraag: hoe leef ons as gelowiges in, deur en uiteindelik na 'n pandemie? En ons nooi jou uit om deel te wees van hierdie reis. Indien jy hierdie week vir die eerste keer inskakel, is jy meer as welkom om die vorige preke te gaan kyk op ons YouTube kanaal, Facebookblad of op ons webtuiste www.wilgespruit.co.za. Laasweek het ek en my kollega gesê dat ons vir 'n oomblik met die kerkraad voorsitter gaan gesels rondom die verslapping en COVID-19 regulasies en die implikasie daarvan ook vir ons gemeente. Ons het tydens hierdie gesprek agtergekom dat ons eers vir 'n oomblik wil wag tot die president weer gaan praat. Ons reken dat dit een van die dae weer sal wees en daarna sal ons die aanpassings maak en ook dit aan die gemeente kommunikeer. En daarom sal dit dan nou nie vir die oomblik fisies op 'n Sondag eredienste wees nie. Ons sê vir u baie dankie vir al die skenkings, donasies en kollekte wat u ook vir die gemeente betaal. Ons waardeer die bydraes regtig, regtig baie. U as gemeentelid stel ons as gemeente in staat om ook van krag tot krag te kan gaan in hierdie moeilike en uitdagende ekonomiese tye. Indien jy op jou hart voel dat jy ook nog steeds 'n bydra wil maak, is jy meer as welkom om die bankbesonderhede wat nou op die skerm verskyn te gebruik. Baie, baie dankie. Indien jy van Masterpass gebruik wil maak, kan jy die QR-code wat nou op die skerm verskyn gebruik. En indien jy graag vir ons 'n koevertjie wil bring, is jy ook meer as welkom dit te doen tydens kantoorure van 'n maandag tot 'n Vrydag. Ons waardeer elke bydra so baie. Dan is ons Sondagskool in volle swang. U is welkom om bietjie te gaan loer op ons webtuiste, daaronder Sondagskool en bietjie te kyk wat ons daar doen. Ek dink dis baie opwindend en is 'n baie fantastiese nuwe manier om ook in Sondagskool te dink hier in die jaar 2021 midde 'n pandemie. Ons wens u elkeen 'n wonderlike week en naweek toe. Mag die Here julle ryklik seën en ons sien mekaar weer volgende week.